Goeiemiddag, luisteraars, tyd vir lig op lig, op 'n sonoggemiddag, saam met my, Willem Lombard, in hierdie program, waar ons in diepte sake bespreek van die lewe, wat het vir jou of vir ander kan help of makliker maak of bemagtig om die lewe en facette van die lewe beter te verstaan, aan te pak en te hanteer. Maar ook sommer oor die algemeen, oor die natuur of oor die reg, luister gerus met ons saam. So daarom, sit terug, ontspan, maar spits die ore en luister ook gerus as jy iets vergeet of nie mooi gehoor het nie, is daar altyd 'n manier om dit weer op te vang, later meer daaroor. Lug op lug, MalutiFM 97.1. Lug op lug, in diepte besprekingsprogram. Vanmiddag eerstens lig op geestesgesondheid, Dr. Tersia Oosthuizen. Hoe die natuur ons denke ontwikkel is haar thema. Lig op deernisvolle teenwoordigheid deur professor Merencia de Plessis. Luister na die stilte tussenin. Advokaat Hendrik van Staten met lig op die reg vra die vraag, die betoging teenoor jou regte en ingevolge die grondwet. Dr. Roelie van der Spy met lig uit die skrif, sy tema vanmiddag is, die mens is soos 'n veld blommetjie. En ons laaste kenner wat met ons praat is, Dr. Eugene Kemp, wat altyd vir ons perspektief gee op die lewe. Vanmiddag is sy tema, en rondom die berge. Nou ja, hier is die manne wat, en vrouwens wat met ons praat vanmiddag, hoop is vir elkeen van julle lekker en behulpsaam. Onthou is dit nie vir jou van toepassing is nie, miskien iemand na by jou, gee dit deur of vraag hulle met weer luister, op verskillende maniere is dit moontlik, maar lekker luister.